Ons kuier vanmiddag bietjie saam met Chris Schutte, die uitvoerende hoof van die Astral groep. En hulle het onlangs hulle halfjaar resultate vir die tydperk geëindig 31 Maart bekend gemaak. Goeiedag Chris. Goeiedag Susan. Chris, vertel 'n bietjie vir ons basies soos ek die resultate lees, het julle omset verhoog as gevolg van veral as gevolg van hoër insette aan die veevoerkant, terwyl julle winsmarges verlaag het as gevolg van goeder soos beurtkrag en munisipale dienslewering. Wil jy nie vir ons asseblief net 'n bietjie meer lig hierop laat skyn nie? Ja, Susan, so die inkomste het gestyg as gevolg van die verhoogde roumateriaalkoste en natuurlik as gevolg van al hierdie negatiewe impakte van hierdie sogenaamde load shedding of kragonderbrekings, moes ons die hoenders langer op plaas hou, daarom moes ons meer voer vir hulle voer, en natuurlik in daai voer is diere roumateriaal, en dit is hoekom die omset gestyg het. Ons behoefte na voer intern in die groep was baie hoër as in die verlede, en dit was natuurlik kunsmatig oor die hoenders so lank op die plaas moet staan. En hoekom het op die plaas moet staan, is ons het dood eenvoudig net nie genoeg elektrisiteitsvoorsiening gehad en ook water by ons abattoirs of verwerkingsaanlegte nie. En natuurlik is hierdie as gevolg van hierdie regeringse ondernemings wat totaal oneffektief is. En ons moes dan natuurlik nou gaan dieselkragopwekkers installeer, addisionele diesel betaal, en in totaal vir hierdie helfte het ons 741 miljoen rand addisionele kostes gehad as gevolg van die kragonderbrekings. Dis mis julle ook julle arbeiders langer ure laat werk het? Ja, deel van die 741 miljoen addisionele koste is 'n paar komponente. Die grootste deel daarvan is die addisionele voer wat moes gevoer word op die plase. Meer as 400 miljoen rand se voer gedurende die 6 maande moes aan hierdie ouer hoenders gevoer word. Dan 'n groot gedeelte gaan ook as addisionele skofte wat jy moet werk. En nou moet jy dit werk oor naweke en Sondae. En dit is gewoonlik onder wanneer jy onderhoud moet doen. Nou werk jou mense op skofte waar jy dubbelone moet betaal. So dit het 'n groot bydrae gelewer. En dan natuurlik ook om hoenders terug te sny uit jou produksie waardeketting uit. Jy het reeds 'n klomp koste aangegaan deur 3 generasies van hoenders. Nou op die einde van die dag moet jy die vrugbare eier vernietig, want jy het nie plek om dit te plaas nie, want daar is nie plek in jou abattoir om die hoender te slag nie. En daai koste is ook deel daarvan. So, 'n klomp bydraende faktore tot hierdie addisionele koste van 3/4 biljoen rand. So, Astral het oor die afgelope klomp jare gegroei en ontwikkel na wat ons genoem word die nommer 1 produsent op die kontinent van Afrika, en dit het baie te doen met hoe ons plaasbedrywighede bestuur en baie effektief werk met die genetika tot ons beskikking en ook die voeding. So ons het ons daarop geroem dat ons deur die hele waardeketting hierdie goed optimaal benut en bestuur met 'n baie goeie voeromsetting wat baie belangrik is. En op die einde van die dag, as jy nou moet begin, jy kan nie slag nie en jy moet terugsny, jy moet addisionele skofte werk, jy sit nou met 'n hoender wat baie groter is as wat jy beplan, en daarom kan jy nou minder van hulle slag, want hulle is te groot, en al daai goed het 'n geweldige impak op ons effektiwiteit gehad, en dit kom ook natuurlik teen 'n prys. So ons op die oomblik funksioneer plat nie soos wat ons moet en wat ons al gewoond is nie, en dit moet ons nou regstel in die nabye toekoms. Nou dit is dramatiese planne wat jy daar moet maak en aksies wat jy moet uitvoer, en dit kom ook teen 'n koste. So ons sien eintlik hierdie knyptang van koste in hierdie derde kwartaal waar ons nou is, alles eskaleer na hierdie kwartaal toe, en dit gaan teen 'n geweldige koste kom om ons produksiewaardeketting weer te kry waar hy moet wees. En dan op die einde van die dag gaan ons nou natuurlik, as alles volgens plan verloop, net met die addisionele dieselkoste sit.
Nou daai dieselkoste op die oomblik teen fase 6 beurtkrag is 1.5 miljoen rand per dag. So ons diesel rekening per maand op die oomblik is 45 miljoen rand en as hy na fase 8 toe gaan kan dit na 60 miljoen rand per maand gaan. Nou dit is addisionele koste om hoenders te produseer. Ons spandeer ook omtrent 400 miljoen aan kapitaal om vir ons kragopwekkers, dieselkragopwekkers, addisionele kapasiteit vir waterberging, pyplyne uit die Vaalrivier uit, filtreerstasies, 400 miljoen. So hierdie het 'n groot drainering op jou kontant en weer eens, dit is onnodige uitgawes, dis basiese behoeftes wat jy nodig het om in die voedselketting te wees. Dit was reeds daar, dis nou weg as gevolg van die onbekwaamheid van ons regering en sommige van hulle instellings. Dis absolute skande dat die verbruiker soveel meer vir hoender moet betaal as gevolg van effektiwiteite van hierdie staatsinstellings. Dankie Chris. Jy het nou klaar 'n bietjie geraak aan julle kontantvloei, maar gaan hierdie 'n wesenlike negatiewe impak hê op Astral se kontantvloei vorentoe? Susan, ja, ons het ons vorige finansiële tydperk afgesluit met 700 miljoen kontant. Ons het altyd genoem dat ons het, of daar was vir ons gesê, ons het 'n lei balansstaat, maar ons weet dis 'n volatiele besigheid wat baie wisselvallig is. So ons wou nooit skuld hê nie. Ons het altyd daarteen gewaak en ons wou altyd kontant op die balansstaat gehad het vir hierdie ongebeurlikhede. Ons het daai 700 miljoen opgebruik en 'n addisionele half biljoen. So daar was 'n kontant uitvloei uit die maatskappy uit van 1.2 biljoen rand as gevolg van oneffektiwiteite van ander partye wat regeringsverwant is, nie oor oneffektiewe bestuur nie. Ek dink ons het daai boksie reeds afgemerk al oor die afgelope 10-12 jaar. So hierdie het niks met ons effektiwiteite uit te doen nie, het suiwer te doen moet dat ons addisionele kostes moet aangaan en kapitaal moet spandeer. Dankie. Chris, dan wil ek net so vir oulos net hoor, die pad vorentoe, dit klink asof hierdie bloedbad net nie einde kry nie. Hoe lyk die toekoms vir Astral? Wel, dit is maar donker, veral in die nabye toekoms. Dis nie 'n goeie situasie om in te wees nie. Ons is nie baie trots op onsself nie, ook nie op ons land nie. Daar is eintlik min op trots te wees, behalwe hierdie klomp boere in Suid-Afrika wat aanhoudend maar net presteer en voedsel produseer. En in die stadium kan ons dan daarom sê dat ons genoeg voedsel vir al ons mense in die land produseer. Maar dit kan dalk in gedrang kom as hierdie kostes vir 'n uitgebreide tyd op ons afforceer word. Feitlik alles wat ons doen, ons industrie is gekoppel aan die dollar. En op die oomblik is ons rand so swak, al ons invoere kos baie duurder. Dis hoekom rou materiale suffix duurder is as wat dit veronderstel is om te wees. Al die toerusting wat ons invoer is soveel duurder. So dit plaas ons in 'n knyptang. Is daar 'n einde daaraan? Wel, ons sal dit self moet bewerkstellig. Niemand anders gaan dit vir ons doen nie. Verseker, geen hoop of vertroue in ons regeringsinstellings nie. So ons sal totaal onafhanklik moet kom. Dit gaan ons kapitaal kos en ons wil so gou as moontlik by 'n situasie kom waar ons nie water benodig deur munisipale infrastrukture nie en waar ons net op die basis 'n kragvoorsiening van Eskom nodig het, die res sal ons self voorsien, maar ongelukkig teen 'n prys. Op die oomblik subsidieer ons die verbruiker en hoender moes in die stadium net om daai addisionele koste te delf, moes ongeveer R3.20 duurder gewees het. Ons dra daai koste, nie oor ons so goeie mense is nie, maar oor is baie moeilik is om te verhaal by die verbruiker wat onder geweldige druk is en ons is nie onsensitief daaroor nie. Maar vir hoe lank kan ons dit uithou voordat een van die land se grootste produsente in die moeilikheid is? So ons sal 'n paar planne moet maak, ons is besig daarmee. En ons hoop by die einde van September die jaar behoort ons in 'n beter posisie te hê, veral met 'n bietjie stiekrag van lae rou materiaal koste wat in ons voeding ingaan.
Dit was dan Chris Schutte, die hoofuitvoerende beampte van die Astral Groep, en hy het met ons gesels oor die halfjaar resultate vir die groep, vir die tydperk geëindig 31 Maart 2023.